Goeiemôre graad 10e. Vanaf die 31ste Augustus af gaan julle siklustoetse skryf. Nou ek het besluit dat julle siklustoets gaan handel oor analitiese meetkunde en trigonometrie. En daarom wil ek graag vanoggend hersiening saam met jou doen van alles wat jy moet weet by trigonometrie. Goed, ons eerste vraagie is, gebruik 'n diagram en beantwoord die volgende vraag indien theta 'n skerphoek is. Goed, so vraagie 1.1, as sin van theta gelyk is aan 3 op 8, bepaal die waarde van cos theta maal met sec theta. Nou die sketsie wat jy en ek moet gebruik is 'n reghoekige driehoekie. En dan weet ons sin staan vir teenoorstand op skuins. So op die sketsie wys ek dan vir jou van theta af is teenoorstand 3 en ons skuins sy oorkant ons regte hoekie is 8. Nou gebruik ons Pythagoras en ons werk vir aangrensend uit en aangrensend is vierkantswortel van 55. Reg so. En nou kan ons gaan kyk na ons vraagie. So nou wil ons weet wat is die cos van theta? Cos, hoop ek onthou jy, staan vir aangrensend op skuins. So ons werk met vierkantswortel 55 op 8 maal dan met die sec van theta en sec staan vir skuins op aangrensend. So dit is dan 8 op vierkantswortel 55. En dan vereenvoudig ons en ons antwoord is 1. Goed, ons tweede vraagie. As tan van theta gelyk is aan 2/3, bepaal dan vir cos sec theta maal sec theta. Goed, moet weer my sketsie gaan teken. Ek het weer 'n reghoekige driehoekie. Nou van theta af weet ons dan nou teenoorstaand is 2 en aangrensend is 3. En nou gaan ons weer met Pythagoras en ons werk ons skynsy uit. So die skynsy is vierkantswortel 13. En nou kan ons gaan vervang. So cosec van theta, kyk mooi na die sketsie saam met my. Cosec staan vir skyns op teenoorstaand. So dis vierkantswortel 13 op 2 maal met sec van theta. Nou sec van theta staan mos vir skuins op aangrensend en dit gee vir ons vierkantswortel 13 op 3. En dan vierkantswortel 13 maal vierkantswortel 13 gee vir ons net 13 gedeel deur 2 maal 3 en dit is 6. Goed so. Goed, ons vraag 2. Gebruik spesiale hoeke om die volgende te bewys. Oukies, nou herinner ek jou net, die oomblik wat jy hoor spesiale hoeke, dan weet jy, jy mag nie 'n sakrekenaar gebruik nie. So vraag 2.1, ek en jy moet bewys dat tan van 45 gelyk is aan die sin van 45 grade gedeel deur cos van 45 grade. Goed. So dadelik dink ons aan ons spesiale hoek driehoekie. Ek kyk na 45 grade. Ek weet nou daardie aangrensend is 1, teenoorstaand is 1 en die skynsy is vierkantswortel van 2. Goed. Ok, en dan onthou jy, bewys dat die eerste ding wat ons doen, ons verdeel hierdie vergelyking in twee kante. So ons het 'n linkerkant en dit is tan van 45. Ons kyk na ons sketsie. Nou tan van 45 grade is mos teenoorstaand op aangrensend. So dis 1 op 1 en dit gee vir ons net 1. Aan die regterkant het ons dan nou sin 45 grade gedeel deur cos 45 grade. Nou sin 45 grade, kyk mooi na jou sketsie.
teenoorstand op skuins. So ons het 1 op vierkantswortel 2. Nou in plaas van die breek skryf ek dan nou vir myself gedeel deur. Ek moet deel deur kos 45, so as ek na my sketsie kyk, is dit aangrensend op skuins en dit is 1 op wortel 2. Nou in plaas van deel, verander ons deel na 'n maal toe en ons verander 1 op wortel 2 na wortel 2 op 1 toe. En ons kanselleer en vereenvoudig, so ons regterkant is gelyk aan 1. En dan vir Oula skryf ons net, dus linkerkant is gelyk aan regterkant. En daarmee dan is ons bewys afgehandel. Goed, vraag 2.2. Bewys nou dat kos 60 grade gelyk is aan kos kwadraat van 30 grade minus sin kwadraat van 30 grade. Weereens, ons moet spesiale hoeke gebruik. So nou onthou ek dadelijk gou-gou my spesiale hoek driehoekie. Ek het 60 en 30 sommer in dieselfde driehoekie. As ek van 60 af kyk, ons kan sien ons skynsy is 2 en 60 se teenoorstand is wortel 3 en 60 se aangrensend is 1. En nou moet ons bewys dat, so ek verdeel weer my vergelyking in twee kante, linkerkant en regterkant. So aan die linkerkant, ons wil weet wat is kos van 60 grade. So ons kyk mooi na ons prentjie, aangrensend aan 60 is 1 en skuins is 2. So ons kry dan 1 op 2. Aan die regterkant, kos kwadraat 30 min sin kwadraat van 30. Oukies, dan onthou julle, daar staan eintlik nou kos 30 alles kwadraat minus sin 30 alles kwadraat, nee. So ons gaan terug na ons prentjie toe, kos van 30, nou kyk nou mooi van 30 af, kos dan vir aangrensend op skuins, so ons kry vierkantswortel 3 op 2, ons kwadreer dit, minus dan sin van 30, nou sin van 30, kyk weer vir my van 30 af, sin staan vir teenoorstand, op skuins en dit is 1/2. En nou, as ons dit vereenvoudig, vierkantswortel 3 op 2 alles kwadraat, geef ons 3/4, trek af 1/2 se kwadraat, dis 1/4, dit geef ons 2/4, en 2/4 is dan gelyk aan 1/2. Reg so. Goed, baie belangrik vir julle toets. Los op vir x as x kleiner is as 90. So dit beteken, ons gaan in die eerste kwadrant moet werk, nee. Goed, voorbeeld 1. Sin van x is gelyk aan 0,678. Wat gaan ons doen? Ons gaan sakrekenaar toe, ons tik shift sin, daarna tik ons 0,678, want daar om jou hakkie te sluit, en dit is dan gelyk aan 42,69 grade. Onthou om af te rond tot 2 decimale plekke, as ek niks sê nie. Belangrik is so oukies, in jou tweede stap, daar moet staan, x is gelyk aan 42,69 grade. Goed, vraag 3.2. 2 kos van x is nou gelyk aan 0,678. Nou ons eerste probleem is, voordat ons enige iets verder kan doen, ons moet ons vergelyking herskryf, sodat daar 'n 1 voor kos staan. So dit beteken, ons deel albei kante met 2. So kos x is gelyk aan 0,339
En nou gaan ons sakrekenaar toe en ons tik shift kos 0,339 en ons kry x is gelijk aan 70,18 grade. Oukies, net een verwijzing naar jullie somme. In jullie werksopdracht het ek gesien, jullie skryf nou al jullie stappen neer, soos wat jy jou sakrekenaar gebruik, dis nie nodig nie. So al wat ek wil sien, is dit wat ek hier vir jou skryf. Goed, 3.3. 8 kos van die hakkie x plus 10 grade is gelijk aan 5. Weer eens, ons moet eerstens ontsla raak van die 8, so ons deel albei kante met 8, so kos hakkie x plus 10 grade is 0,625. Goed, en nou tik ons in ons sakrekenaar in, shift kos en 0,625. Dus, die hoekie wat ek en jy soek, onthou nou, ons soek eerst vir x plus 10 grade, so x plus 10 grade is dan nou 51,317, kolliekie, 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 dit beteken ek rond nie nou af nie. Dan neem ons die 10 rechterkant toe en nou kan ons afrond. So ons kry 41,32 grade. Goed, 3.4. 3 plus sec van x is gelijk aan 5. Goed, ek wil sec x alleen hê. So die 3 moet aan die kant toe gaan, daar bly oor sec x is gelijk aan 2. Nou moet ons gaan tik shift sec, want ek wil my hoekie hê, nee. Maar nou staan hier sec nie. So wat doen ons eers met sec? Ons verander dit na 1 op cos x toe, sy omgekeerde verhouding. So 1 op cos is 2 op 1. En dan draai ons albei kante onderste bo, so cos van x is gelijk aan 1/2. En nou gaan ons sakrekenaar toe en ons tik shift kos en 1/2 en ons kry x is gelijk aan 60 grade. Goed, vraag 3.5. Sin van die hakkie 2x min 60 grade is gelijk aan 0,2. Goed, die hoekie wat ons soek, dit wat vas is aan sin, is 2x min 60 grade, is gelijk aan, nou tik ons shift sin 0,2 en ons kry 11,536, weer eens, maak kolliekies, wys ons rond nie nou af nie. Goed, volgende stap, 2x is gelijk aan, ons vat die 60 grade na die rechterkant toe, en ons kry 71,536. En ons rond nog nie af nie. Nou deel ons met 2. So x is gelijk aan 35,77 grade. Reg. Dan 3.6. Ons laaste enetjie hier. Cosek van 2x is gelijk aan 2. Goed. Nou moet ons tik shift cosek. Weer eens, daar is nie 'n kosek in die sakrekenaar nie, so ons verander dit eers na 1 op sin, 2x is gelijk aan 2 op 1. Reg. Goed, maar nou wil ons nie 'n breek hê nie, so ons draai albei kante onderste bo, en ons kry dan sin van 2x is gelijk aan 1/2. En nou kan ons gaan tik, shift sin 1/2, so ons kry dan nou 2x is gelijk aan 30 grade. En dit gee dan vir ons x is gelijk aan 15 grade. Goed. Dan vraag jy 4. Ook baie, baie belangrik vir jou toets. Gegee is nou dat vierkantswortel 3 tan theta min 1 gelijk is aan 0. En ek sê vir jou theta is groter as 90 grade. Met ander woorde, ons gaan nie nou in die eerste kwadrant kan werk nie. Gebruik 'n skets en bewys dat sin theta op cos theta gelijk is aan tan theta.
dan theta. Goed, so as ons nou by ons oplossing kom, heel eerste, ek begin by my vergelykingkie, wortel 3 tan theta min 1 gelyk aan 0, dan gaan ek kry tan theta is gelyk aan 1 op vierkants wortel 3. Nee. Nou waarvoor staan tan van theta? Tan van theta staan vir teenoorstaand op aangrensend. Oukies, nou goed, ek mag nie in die eerste kwadrant werk nie. So nou gaan het nie werk dat ek met plus 1 op plus wortel 3 werk nie. So nou gaan ek dit verander eerder na min 1 op min wortel 3. So nou moet ons mooi kyk waar gaan ons sketsie wees. Nou, dit gaan werk in die derde kwadrant. So daar wys ek nou vir jou theta, wat ek mooi gewys is in die derde kwadrant. Ons straal het ek getrek daar. En nou maak ek my reghoekige driehoekie deur van die eindpunt van die straal 'n loodlyn na die x-as toe te trek. Julle weet nou al hoe werk dit. So nou weet ek, aangrensend aan theta, so kyk vir my na die rooi kolletjie, is dan nou min wortel 3 en teenoor die kolletjie het ons nou min 1. En nou gaan gebruik ons vir Pythagoras om vir skuins uit te werk, so skuins is gelyk aan 2. Nou die vraag was, bewys dat, so ek het weer my vergelykingkie in twee kante verdeel, so ek sê daar die linkerkant is sin theta op cos theta, die regterkant is tan theta. Ek kyk mooi na die prentjie. Sin van theta is teenoorstaand op skuins, so ons het 'n min 1 op plus 2, so ons het min 1/2 gedeel deur. Cos van theta is kolletjie se aangrensend op skuins, so dit is min wortel 3 op 2. Goed, ek het gedeel. Nou, 'n min gedeel deur 'n min, weet ons mos dadelik is 'n plus, so daar bly dan oor 'n half verander die deel na 'n maal toe en hy verander na 2 op wortel 3 en dit gee vir ons 1 op wortel 3. En dan aan die regterkant, tan van theta, weet ons nou al van daarbo af, maar as ons weer na ons sketsie kyk, tan van theta, tan van die rooi kolletjie, is dan min 1 op min wortel 3 en dit gee vir jou 1 op wortel 3. So linkerkant is gelyk aan regterkant. Goed, ons laaste voorbeeld. Bereken die hoogte van 'n gebou PQ indien die dieptehoek vanaf die dak van die gebou na 'n boom R op die grond in dieselfde horisontale vlak as die voet van die gebou 42 grade is. Die boom is 700 meter vanaf die gebou. Goed. Oukie, so net vinnig en kort. Onthou, 'n gebou, 'n boom, 'n kerk, 'n toring is altyd loodreg op die grond. So PQ, ons gebou is loodreg op die grond. QR, onthou nou, R is die boom, dis in dieselfde horisontale vlak as Q. Nou sê hulle vir jou die dieptehoek van P af. Nou onthou die dieptehoek en die hoogtehoek word altyd van 'n horisontaal afgemeet, nê? So daar wys ek vir jou van P af die dieptehoekie is 42 grade. Wat weet jy en ek dadelik? Ons weet dat hoekie R dan ook 42 gaan wees, want dit is verwisselende hoeke. Nou goed, die R is 700 en nou om die hoogte van die gebou te kry, sê ons dan net onbekend op bekend is gelyk aan. So as ek van 42 af kyk, dan sien ek PQ is teenoorstaand, 700 is aangrensend, so dit is tan. En daarom is PQ dan 630,28 meter.
Oukies, ek is klaar vir vandag. Doen asseblief hersiening uit, eksamenhulp uit. Tot ziens!